Dankie vir hierdie. So dit laat dink my vanoggend. Wie gaan jou kom red? Jy is dalk vasgevang in omstandighede wat jy nie wil wees nie. Jy volg 'n rat race, huiswerk, huiswerk en dit gaan so aan. Waar gaan jy jouself oor 5 of 10 jaar bevind? Gaan jy jou drome kan waarmaak? Gaan jou budget dit toelaat? Nou ongeveer meer as 'n jaar terug was ek op 'n plek waar ek nie wou gewees het nie. Ek het stuck gevoel, ek het nie geweet wat se kant toe, wat om te maak nie. Toe het ek besluit, niemand gaan my kom red nie. Ek het dit eintlik besef, nie besluit nie. En as ek nie opstaan nie, gaan ek weer in hierdie omstandighede beland waar ek nie wil wees nie. So ek moes uit my comfort zone uitkom en iets aanpak en ek het iets gesoek op die internet. Jy moet gewoonlik ondervinding hê. Toe begin ek my online journey. Ek het my eie online besigheid begin waar ek geen ondervinding nodig gehad het nie. Ek het 100% wins gemaak. Ek het geen maandelikse uitgawes nie. En ja, vandag, 'n jaar later, staan ek hier. Ek verdien 'n dollar inkomste. En my lewe is besig om stukkie vir stukkie beter te lyk. Kan ek jou leer hoe jy ook geld kan maak aanlyn sonder enige ondervinding? Skryf net ja en ek help jou graag.